Ek is so excited om vandag met julle te deel dat ek 'n bitter spesiale persoon in my studio en voor my lens en daai persoon is my liefste dogter, Kaylin. Julle, hoe pragtig is sy nie? Sy is gorgeous en sy gaan vandag my model wees sodat ek vir julle kan wys, julle kan verwag met 'n high fashion portrait shots. So jy hoef nie noodwendig te kom net vir boudoir fotosessies nie, maar jy kan jou dogter bring vir nice, pragtige profile foto's vir haar Instagram of dalk maar net vir haarself om haar selfbeeld bietjie op te bou en ek kry dit nogals gereeld. So kom ek wys vir julle hoe werk ek met tieners. Sy is wel nou nie meer 'n tiener nie, sy is nou 20 jaar oud. Maar ja, kom saam met my en spandeer die dag saam met my waar ek bietjie met haar werk. Wow! Jy lyk soos 'n Amerikaanse model. Maar jy's 'n Suid-Afrikaanse model. Kyk in die lig in. En kyk vir my soontoe. Soos julle kan sien, sy ken al die poses. Want hierdie mamma neem baie foto's van haar. Okay. Ek wil net hê hy moet val. Moenie worry nie. Mooi, Kaylin. Kyk hoe vinnig verander sy haar houding. Yes. Haar agtertoe. Beautiful. Bakkies uit, nog in, armpie agtertoe. Nog lekker diep in. Draai vir my 'n klein bietjie soontoe. Dis hy, dis hy, dis hy. Gooi net so, net so. Jou haartjies vir my kant toe. Draai lyfie. Yes.